Goeiedag geliefde, ek hoop dit gaan uitstekend met jou vandag. Van my pastoor Tief Booysen en ons hele beleefspan. Dit is so lekker om weer tyd saam met jou te kan spandeer in God se woord en net saam te wees, né? Nou hierdie week praat ons oor die onderwerp van dankbaarheid. Dankbaarheid is 'n ritme wat lofprysing en aanbidding kweek in ons lewens en dit eintlik ons deur elke seisoen, die op en die af van die lewe kan dra. En vandag kyk ons verder, maar na iets eenvoudig. Ons kyk na iets wat nogals kragtig is en dit gaan alles oor om weer te kan sien, weer te kan sien. Nou, Dawid sê vir ons in Psalm 103 vers 2 die volgende: Prys die Here, o my siel, en moenie vergeet van al sy weldade nie. Geliefde, let op daardie woorde. Dawid sê moenie vergeet nie. Dis amper asof Dawid vir homself preek, want selfs die sterkste mense vergeet soms hoe goed God al was, nê. Nou, soos ek sê, dit gaan goed met ons, dan vergeet ons, nê. Ek wil jou vra, wanneer laas het jy gaan sit en terugdink aan wat God al in jou lewe gedoen het? Hoe hy jou gedra het toe jy moeg was, voorsien het toe jy niks gehad het nie, nee, vrede gegee het toe jy bang was, angstig was, jy het dalk foute gemaak en jy was bang oor wat kan gebeur en dan kom die Here langs jou in. Dankbaarheid begin nie by wat jy nog soek nie, dit begin by wat jy eintlik onthou. Nee, ons kyk terug. Ons lewe in 'n wêreld, geliefde, wat baie vinnig beweeg. Ons kyk vorentoe, ons jaag net na die volgende ding toe en soms mis ons die klein dinge waarin God se hand so sigbaar is. Maar elke dag is vol tekens van sy goedheid. Die son wat weer opkom elke dag, die mense wat lief is vir jou, die mense in jou lewe, nee, jou geloofsgemeenskap, nee, wanneer jy hom beleef, wanneer jy bid en Bybel lees, die vrede in jou hart wat jy nie altyd kan verduidelik nie, daar is alles die Here wat by ons is. Wanneer jy begin kyk met oë van dankbaarheid, begin jy weer sien dat God reeds naby is. En dis hoekom Dawid sê, prys die Here, o my siel. Met ander woorde, hy praat met homself, hy herinner homself dat sy siel moet onthou wie God is en wat God al vir hom gedoen het. So dankbaarheid, geliefde, dit kyk terug, dit onthou. Dalk het jy vandag nodig om net vir 5 minute stil te raak. Kyk om jou, beleef om jou, neem in, tel jou seëninge. En ek daag jou uit, sê, Here, ek sien u goedheid in my lewe raak. Want wanneer jy sien, wanneer jy terugkyk, jy sien en jy begryp en jy onthou, dan verander iets in jou hart. Geliefde, dankbaarheid is nie net 'n reaksie nie, dis 'n herinnering. Elke asemteug, elke glimlag, elke nuwe dag is 'n bewys van God se absolute goedheid. So, moenie dit mis nie, geliefde. Kyk om, kyk terug, reflekteer, onthou, en dan sien jy weer dat jy het soveel rede om dankbaar te wees. Kom ons bid saam. Vader, so baie dankie vir u enorme genade oor ons lewens. Dankie dat wanneer ons stil staan, reflekteer en terugkyk, dan begryp ons dat ons het baie om oor dankbaar te wees. Baie keer kyk ons terug en daar was pyn tye, daar was seer tye, daar was moeilike omstandighede. Baie mense is dalk nou juis in daai pyn, daai seer, daai tussenin fase. Maar Vader, mag ons leer om terug te kyk sodat ons kan onthou hoekom ons u kan vertrou. En Here, vandag as daar mense is wat luister en voel in hulle harte nou, ek kan nie eers terugkyk nie. Ek kan nie terugkyk en onthou nie. Ek kan nie onthou van 'n oomblik of 'n tyd wat God vir my goed was nie. Bid ek nou, Here, dat U langs hulle sal kom stil staan en dat hulle sal beleef dat U tasbaar is, dat U naby is en dat U begeer om saam met hulle so te wandel dat hulle sal beleef dat U is by hulle. Dat hulle ook sal leer dat daar was 'n voorheen en later sal daar maar nou wees waar ons terugkyk en onthou dat ons het rede is om dankbaar te wees. So ek kom bid net regtig vir mense vandag wat ook vasgevang voel in hulle pyn, hulle frustrasie, moontlik in 'n gewoonte wat hulle ondertrek en hulle verdrink en verniel en vernietig. Here, ek bid vir elke so 'n persoon vandag wat voel hulle kan nie asemhaal nie. Hulle kan nie deurkom nie. Hulle kan nie die uitkoms sien nie. Ek bid vir deurbraak nou in die naam van Jesus. Dis ons gebed, ons vra dit alles in die mooi, kosbare naam van Jesus. Amen en amen. Geliefde, ek sien julle môre vir ons laaste oordenking van hierdie week. Gaan in vrede. Totsiens.